Ek sing hallelujah in die midde van my vijande. Ek sing hallelujah, harder as die ongeloof. Ek sing hallelujah, my wapen is melody. Goeienavond weer in Stygerberg Gesinskerk. Ek groet jy my elke keer so, want dis soos mekaar nou maar groet, as ek nou sê goeienavond. Ons is nou by 4 van 4 van gedagte van die wee of die paai wat ons loop voor die aangesig van die Here. Minnie en ek is hier in Montetjie. Montetjie is bekend vir al hulle prachtige wandelroutes. Ons is hier langs 'n dam, het lyk prachtig hier by ons, en hier is ook so 'n paadjie wat ons inloop. En ek wil graag net so 'n gedagte of twee met u deel, soos is nou 4 van 4. Hier in Matteus 7 vers 13 lees ons die volgende, en dit is nie noodwendig 'n pad nie, maar ek wil graag hierdie uitlig is iets wat vir my lei om versigtig te wees die paai wat ek loop. Hy sê in vers 13, sê van hoofstuk 4 van Matteus, gaan deur die noupoort in. Poort wat aan die verderf lei is wyd, en die pad daarin breed, en die wat daardeur ingaan, sê die Bybel is baie. Maar die poort wat na die lewe lei is nou, en die pad daarin smal. En dan baie ontstellend, die wat dit kry, net die wat dit kry, is min, is min. As ek hierdie teks lees, dan is daar so 'n opdrag wat so spesiaal na my toe kom, veral toe ons so loop in die paadjies, en wanneer dit eintlik vir my uitgewys, is hoe mense as jy op pad loop, want jy sien maar net 'n loop nie, jy moet konsentreer en kyk wat rondom jou aangaan en alles inneem. Miskien hoor jy die voeltjies in die agtergrond en sing, geraas van 'n kar of twee wat loop, mense wat raas in die agtergrond. Wanneer mense let op dinge rondom jou, dan kry jy die pad wat jy loop nuwe betekenis. En dit maak jy waaksaam ook vir die pad wat jy loop. Dit seker maak jy loop die regte pad. Hierdie tyd en wêreld waarin ons lewe, is alles vir my so die mekaar, alles lyk reg. Maar daar is net een weg wat na die Here toe lei. Toe ek in Hoendie so loop, toe kom ons daar op 'n klomp blomme af en ek stap verby en Hoendie stop my en sê, kyk hierso. Toe is daar 'n by besig om op 'n blommetjie te loop en ons neem het gou af hier, ek wys hom en gou vir julle die video ook daar. En ons loop 'n bietjie verder en ek haal toe my hoed af om nou daar video te maak. En toe ek weer my hoed soek, te kry ek hom nie. Van die hoed is eindig gekamofleer. En hier is die foto van hoe hy lyk. Kyk of julle my hoe kan sien in daai bos. Ek het gesoek en gesoek en uiteindelik het ek hom gekry. En eintlik wat 'n mens mooi kyk na die dinge rondom jou, dan kry dit mos 'n ander betekenis. Die Here wil seën ook, soos wat ek in Hoendie beleef het, en hierdie bietjie rus wat ons nou het in Montetjie. Mens moet 'n bietjie time out. Ons moet 'n bietjie tyd aan mekaar spandeer as man en vrou en ons kinders ook. Interessant hoe mense as jy net tyd spandeer, hoeveel mooie dinge sien jy waar die Here herinner aan die goed wat jy al vergeet het al en hoe kosbaar dit nog altyd was. En dan word ons stil voor die Here as ek sê, Here, help my om te let op die pad wat ek loop. Dat ek mooi sal kyk waar ek loop en dat ek die pad sal geniet ook. Dis nie net die pad nie, maar is alles rondom dit wat die Here vir ons wil gee, die aan die pad op 'n stap aan sy kosbare naam. So aan die einde van hierdie 4 gedeeltes of hierdie baie kort reeksie, wil ek uitnodig tot die rug. Loop die pad met die Here. Amper soos daai ou liedjie sê, tel die seëninge 1 vir 1. Dat die Here ons leer fokus en ons geniet die pad wat ons stap. Of dit nou goed of sleg gaan, kom ons geniet elke oomblik om te weet, die Here is hier by my. Is my so wonderlike Hoendie by my kan hê in die tyd ook. Die Here vir ons seën as ons bewus is van hoe kosbaar die Here op die pad met ons wil stap en hy wys die goedjies vir ons. Kom ons let op die pad wat hy vir ons gekies het ook. Kom ons bid net saam. Here, hoe wonderlik is om te weet dat U berei 'n wonderlike pad vir ons voor. Die lewe wat U vir ons gee is kosbaar. Elke oomblik, elke sekonde tel. Dis vir ons wonderlik om U aan te roep as Vader op hierdie pad wat U vir ons kies. Ag Here, niemand van ons wil die afdraai paadjies mis nie. Niemand van ons wil die stoptekens mis nie. Niemand van ons wil die gevaartekens mis nie. Daarom maak ons waaksaam in ons gesinne, of het enkel ouers is,
en of man of vrou is, en waar ons ook al aan ons werk is, of by die skool of universiteit is, maak ons waakzaam dat ons die seëninge sal tel, maar ook die tekens wat die vir ons so duidelik uitwys. Ons wil nie die pad mis wat die vir ons kies nie. Dankie Heer dat ons weet ons is veilig in die hande, en ons wees veilig as ons die naam so aanroep ook. Amen. Heere seën vir u. Weet nie waar jy afgedwaal het nie, as jy misschien weer die pad moet terugkry, volg nie die tekens. Die Heere is daar en hy wil met jou praat. Doen het vanavond. Maak die pad reg en kies weer die pad vir die Heere vir jou. Kies al die eer bloot aan die Heere. Tot ziens ons mekaar weer sien, soos die Heere wil. Wees veilig en ervaar die sekuriteit wat ons in die Heere Jesus en in God het. Tot ziens, tot ons mekaar weer sien, soos die Heere wil. Shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face to